Welkom van my kant af ook aan allemaal van jullie hier. Welkom ook aan jullie wat by die huis by ons inskakel. Het is voor mij lekker om hiervoor te kan staan. Dit is een voorreg. En vandaag wil ik het gedachte met jullie deel. En dit is eindelijk, weet nie of ik het zo vroeg al moet sê nie. Wie van jullie ken die term life hack? O, gats, dan praat ik my verkeerde gehoor. Daar is so paar wat hulle hande opsteek. Die wat nie hulle hande opsteek, is dis kwam om te sê, hulle was al ook op social media, of hulle het al hulle tiener hoor praat van een life hack. Waar krijg je een life hack? Ergens op TikTok, of op YouTube, of op Google, of een of ander so plek. Nou, vanoggend wil ek met julle life hack deel, maar hy kom jy uit Google uit nie, hy kom jy uit YouTube uit nie, hy kom jy uit TikTok uit nie, hy kom jy uit social media uit nie. Maar voor ons dit doen, wil ek eers vir julle een stukkie lees. En het is een stukkie uit Jakobus 1 vers 5. Daar staan, if any of you lack wisdom to guide him through a decision or a circumstance, he is to ask of God, who gives it to everyone generously and without rebuke or blame, and it will be given to him. If anyone lacks wisdom, wie van julle kort baie keer so 'n bietjie wysheid? Vanoggend praat ons oor besluite. Ek kort baie keer so 'n bietjie wysheid. Baie keer kort ek baie wysheid om besluite te neem elke dag. To guide him through a decision or a circumstance, of het nou 'n besluit of 'n omstandigheid is, baie keer het ons goddelike wysheid nodig. 'N bonatuurlike wysheid om ons te help om 'n besluit te neem. Ek wil begin deur sommer net te vra, wat dink julle is die verskil tussen iemand wat 'n goeie, vervulde, suksesvolle oorwinningslewe het en iemand wat dit nie het nie? Dink gou by jouself, wat is die verskil tussen iemand wat 'n goeie lewe het en iemand wat dit nie het nie? Die res van die wêreld sukkel so bietjie terwyl daai persone 'n lewe van oorwinning het. En wat beteken 'n lewe van oorwinning? 'N lewe van oorwinning beteken dit gaan goed met jou in verhoudinge. Vir wie van ons is verhoudinge 'n belangrike ding? Verhoudinge is 'n ding wat jy mee opstaan en waarmee jy gaan slaap. Goeie, gesonde, vervulde verhoudinge. Stabiliteit in hulle finansies. Laas het nou so 'n bietjie gepraat oor finansies ook vanoggend. Dankie Lars. Oor finansies, goeie, gesonde, stabiele finansies en 'n betekenisvolle lewe. Dis so 'n bietjie van 'n definisie van 'n vol en 'n suksesvol en 'n vervullende lewe vir my. Nou wat is die sleutel, wat is die geheim om so 'n lewe te lei vir jou? Maar ek kan vir julle sê wat die wêreld dink en wat dit nie is nie. Julle kan dalk met my saamstem as ek sê, dit gaan nie oor hoe intelligent jy is nie. Stem julle saam? Miskien dink julle, nee man, as jy slim is, dan you've got it made. As jy intelligent is, dan gaan jy het maak. Askies. Dit gaan nie oor hoe mooi jy is nie. As jy hulle sê, nee, maar al die ouens aan Hollywood is mooi, dis hulle wat suksesvol is, die mooie actrices kry die groot rolle. Nie altyd nie. Hoe talentvol of hoe kreatief jy is, ek weet het help, maar is nie noodwendig die sleutel vir 'n suksesvolle en 'n vervullende lewe nie. Ek het al baie slim mense en hoogs intelligente mense gesien sukkel in hulle werk. Ek het al gesien dat hulle baie onsuksesvol is in besigheid en dat hulle baie swaar trek en baie ongelukkig is. Ek het al talentvolle en kreatiewe mense gesien wat finansieel sukkel en nie altyd genoeg het nie. Ek het al aantreklike mense gesien wat nie hulle verhoudings kon hou nie, wat nie 'n verhouding kon bly nie en wat in en uit en in en uit verhoudings was. En julle weet waarvan ek praat, Hollywood is vol daarvan. Dit gaan nie oor hoe jy lyk nie. So wat is die verskil? Wat maak die verskil? Wat is die sleutel? Nou ek het die titel so 'n bietjie weggegee. Vanmôre gaan dit vir my oor besluite. En besluite wat ons neem. En ek dink ons onderskat die krag en die invloed van elke besluit wat ons neem elke dag. Elke oomblik van die dag eintlik. Ek wil so ver gaan om te sê dat die kwaliteit van jou besluite ook jou lewe bepaal. Nou ek weet, dit klink nou so 'n bietjie teenstrydig met wat ons nou net gesing het. Ons het gesê,
dis die Here wat die plannen in sy hande hou. En ek gaan nou daarby uitkom, dit is so. Maar ons het een rol te speel in hierdie plannen. Daar is besluite wat gemaakt word, ook in die plan van God, van ons levens. Ek denk die probleem, hoekom ons in sekere areas sukkel, ek denk allemaal van ons, wil graag een vervulde en een goeie en een suksesvolle en een vredevolle leven lei. Maar in allerlei opzichte is daar plekke wat ons nog steeds struikel. Met wie gaan het altijd financieel goed? Nee, het gaan nie altijd financieel goed nie. Daar is seisoene wat jy dalk deurgaan. Dalk is daar tydperk wat jy jou werk dalk verloor het en dit gaan dalk bietjie moeilik. Dit gaan dalk baie moeilik en zwaar. Maar dan is daar weer tye wat het beter gaan. Ek het al van baie mense gehoor wat gesê het, hy is nou bezig met sy 4de miljoen. En die eerste 3 het nie gewerk nie. Haar eerste 3 miljoene, sy besigheid het gevou, maar hy is bezig met sy 4de miljoen. Hy is bezig met sy 4de. So daar is tye wat ons deurgaan, daar is seisoene wat ons deurgaan, daar is tye wat ons verhoudings bietjie strein vat. Wie van julle was al deur 'n liefdesteleurstelling? Ja, ons allemaal. Maar ons het daar deurgekom, en dalk is jy vandag gelukkig getroud, en dit pla jou nie meer dat die girl jou gelos het in standaard 5 nie. Maar daar was een tyd wat jou verhoudings bietjie wankelrig was. Dalk was daar tyd wat jou verhouding met jou ouders bietjie wankelrig was, of jou kinders met jou, besekere ouderdom. Ons verhoudings is nie altyd on top nie. Die probleem is, ek dink, allemaal van ons, nie een van ons is uitgesluit, hierby nie, is dat ons nie altyd sulke goeie besluitnemers is nie. Ons neem nie altyd die regte besluite nie. Wie van julle het al 'n verkeerde besluit geneem? Ek het al 'n paar verkeerde besluite geneem. Gelukkig het ons die tyd om al allemaal op te noem vanoggend nie, en julle hoef ook nie julle sin op te noem nie, maar ons allemaal kan sê dat ons al in 'n lewe verkeerde besluit geneem het, en ons het die gevolge daarvan 10-10-1 gedra. Nou, hier is ons voorbeelde van verkeerde besluite. Ons eet meer as wat ek moet. Ek het al. Het lyk al nie vandag so nie, vandag is ek mooi slank. Maar ek sê diabetes, ek mag nie alles eet wat ek wil eet nie. Ek kan nie net 4 chocolates op 'n slag gaan opeet daar by die huis of 'n koek gaan eet en net maak wat ek wil nie. Ek moet oppas wat ek eet. Dis 'n besluit wat ek moet maak. Partykeer eet ons meer as wat ons moet. Ons koop dinge wat ons nie kan bekostig nie. Wie het dit al gedoen? Almal van ons. Ons sê dinge waaroor ons later spyt is. Eina, daai is 'n lelike een. Daai ding wat jy gekoop het, kan jy gaan terugvat en jou geld terugvra. Maar daai ding wat jy gesê het vir iemand, wat iemand anders seer gemaak het, kan jy nie terugvat nie. Kan nie jou geld terugkry nie, kan nie jou woorde terugvat nie. Paulus sê in Romeine 7 vers 15, sê hy, ek doen die dinge wat ek nie wil doen nie, en die dinge wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. En het klink vir my asof hy praat van besluite, baie keer neem ek besluite wat ek nie wil neem nie. En dan moet ek die gevolge daarvan dra. En die hartseer ding is die mense wat die naaste aan ons is, wat baie keer die seerste kry, as gevolg van ons besluite. So ek wil het refreis en sê, op ons eie is ons nie goeie besluitnemers nie. En ek gaan dit kwalificeer. Voor ons daarby kom, het ek so 'n bietjie gelees en ek het tot die gevolgtrekking gekom dat daar 'n klomp redes is hoekom ons nie goeie besluite maak nie. En ek sien ook hoekom ons sukkel om goeie besluite te maak. En ek wil net 3 goedjies vir julle noem, 3 uitdagings. En daar is baie meer. Die eerste een is, ek dink ons word oorweldig deur besluite. Hoekom sê ek so? En ek weet nou nie of ons vanoggend tyd het daarvoor nie, ek wil nou nie iemand op die spot sit nie, maar ek wil iemand vorentoe roep en sê, kom staan gooi langs my, dan sê vir my, wat is jou oggendroutine? Vandat jy jou oë oopmaak, wat doen jy? So ek sal die volunteer wees vandag en so bietjie van myself blootstel. Friedel gaan hier onder vir my loer, hy is 'n oggendpersoon. Friedel staan al, weet nie, 3 uur in die oggend op, ek weet nie, ek oordryf nou, maar Friedel staan baie vroeg op. En dan spandeer hy tyd met die Here. Ek is die aandoukie. Ek slaap so bietjie later en dan spandeer ek in die aand tyd met die Here om dit nou te kwalifiseer as ek nou vir julle gaan vertel wat ek in die oggend doen en julle hoor ek doen die Bybelstudie in die oggend nie. So ek word wakker en dink nou maar in jou kop, wat doen jy? Wat is die eerste ding wat jy doen? Jy besluit of ek nie maar bietjie moet snoes druk nie. Nee, dit is net ek. Almal behalwe Friedel. Hy staan dadelik op en gryp die Bybel.
Nee, ek wil net so 'n bietjie nog, dan nog 5 minute, wat ek nog so 'n bietjie kan lê en dan lê ek 'n besluit. Oké, okay, nee, ek nou maar opstaan. Dan maak jy die besluit om op te staan. Dan staan jy op en dan sit jy die lig aan en dan dink jy, ek weet nie, dalk is dit ook net ek, maar die eerste ding wat jy doen is jy gaan dalk toilet toe. En dan dink jy, moet jy die lig aan sit of moet jy hom aflos want my vrou slaap nog. En dan stap jy in die gang af en dan sluit jy die deur oop en dan laat jy die honde uit en dan stap jy na die kas toe en dan besluit jy, moet ek die groot koppie vat of die klein koppie om koffie te maak? En dan sit jy die ketel aan. En dan besluit jy, daar is nie genoeg water in die ketel nie. En dan vat jy die koppies en dan dink jy, is dit koffie of thee? Vat sy nou weer 2 suiker of 1 suiker? Dan besluit jy. So is dit die besluit op besluit op besluit op besluit. En daar is die eerste 5 minute van die ochend. En statisties bewys het, ek het nou op 3 verskillende blonde toevallig dieselfde getal gesien, en onder andere toe ook op die televisie gister. Toe is dit nou vir my bevestiging, dat ek het moet sê vir ochend. Wie van julle weet, hoeveel besluite maak jy per dag? Beraamd. 1000. Meer, minder. Meer. Meer, Annerien, hoeveel? Annerien het 'n baie, baie besige brein. Hulle sê 35.000 besluite. Maar ek dink sy besluit dalk vir Otto ook, so dan werk het uit op 70. Dankie, Annerien. Jy het ook bevestig net vir my. Dankie vir die akkurate antwoord. Dit is presies 2 keer, so ek verstaan hoekom. So hulle sê ons maak 35.000 besluite. Nou, 35.000, dis 'n klomp. Maar as mens dink aan die klein goedjies waaroor jy besluit elke oomblik, dan kom ons maklik daarby uit. Ons besluit die heel dag. So ons word oorweldig deur 'n klomp besluite. Wat moet ek aantrek? Wat moet ek eet? Wat moet ek sê? Waarna moet ek kyk? Moet ek ry? Moet ek stop? Dit gaan aan. Statisties sê die wetenskap ook vir ons, dat buiten dat ons 35.000 maak, reken hulle 35 is al klaar te veel, so ek dink 70 is heeltemal te veel, Annerien. Jy moet bietjie afskaal op jou besluitneming, en ander mense ook kans gee in die huis, deel het so tussen die kinders ook op, maar die kognitiewe wetenskap het bewys, dat daar wel iets is wat elkeen van ons aanlei, sonder dat ons dalk daarvan weet. En die term wat hulle daarvoor gee is besluitnemingsmoegheid, of beslissingsuitputting, het jy al daarvan gehoor? Beslissingsuitputting. Ons neem so baie besluite dat dit ons moeg maak. Feit nummer 1. Soos die volume van ons besluite toeneem, reken hulle neem die kwaliteit van ons besluite af. Wie kan daarmee assosieer? Was jy al moeg van besluite neem? Ek was al moeg van besluite neem. Partykeer as jy in 'n dag, en daar is net soveel uitdagings, en daar is net soveel probleemoplossing, en jy moet besluite maak, so on the fly, en ten tyd dat jy by die huis kom, is jy net so moeg, en as jou vrou na jou toe kom en vir jou sê, hoorie my skat, wat wil jy eet vanavond? Dan wil ek jy nog 'n besluit maak, want ek is moeg vir besluit maak. Ek lei aan besluit uitputting. En dis wanneer ons verkeerde besluite maak. Nie om wat om te eet nie, daar is ernstige besluite, wat ons dan verkeerdelik neem. Die tweede punt, hoekom het vir ons moeilik is om besluite te maak, is ons is bang om die verkeerde besluite te maak. Dit is ook 'n ding. Wie van julle is bang om verkeerde besluite te maak? Ek is toch so bang, doen dalk iets verkeerd, of dit is dalk die verkeerde besluit. As ek hierdie verkeerde besluit neem om die verkeerde produk te koop, dan gaan ek dalk geld verloor. Of as ek hierdie transaksie wel doen, dan gaan dit dalk 'n fout wees, en dit gaan negatief teen vir die besigheid wees. Ons is bang om verkeerde besluite te maak. En het begin nie by besigheid eers en by jou werk, het begin op skool al. Ons kinders is bang om te besluit, want hulle is bang, hulle maak die verkeerde besluit. Want die verkeerde besluite word nie getolereerd nie. Jy word nie toegelaat om 'n fout te maak nie, want dan kry jy pak sla. Dan nie fisies meer dees daar nie, maar jy kry daar se gevolg. En ons laat mekaar nie toe om foute te maak nie, maar dis nie die punt nie. Die punt is, ons is bang om keuses te maak. En as ons bang is om 'n keuse te maak, wat doen ons? Jy maak liever nie die keuse nie. As dit nou vroeg in die oggend gebeur, dan gaan jy dalk in die minusse in. Want jy minus 1 besluit. Maar dan as jy moeg, en jy wil nie meer besluit maak nie, want jy is bang, jy maak 'n verkeerde besluit. En dan besluit jy liever nie. Besluiteloosheid is ook 'n besluit. Besef julle dit? Om nie te besluit nie is ook 'n besluit. Ek besluit om nie 'n besluit te maak nie, want ek is bang ek doen iets verkeerd. Ek is bang dis nie reg nie. Ek is bang ek kry kritiek.
Wat noem mense wat besluite uitstel? Ons een mooi Engelse woord daarvoor. Wie van julle ken die woord? Procrastinators. Sê kom reg. So jy procrastinate, jy stel uit. Jy stel uit om iets te doen. En nog meer, en nog langer. Nou ek het nou dag afgekom op hulle slogan. Misschien het julle van dit al gehoor. Die van julle wat procrastinators is, weet ook van die slogan. Hulle sê, procrastinators unite. Tomorrow. Partykeer keer stel ons uit, want ons is bang om die verkeerde besluit te neem. Partykeer keer is ons bang om die verkeerde besluit te neem en ons oordink. Nou ek is een van die ouwens wat oordink. En ek ken nog baie ouwens in hierdie vertrek wat baie oordink. Al kyk hulle nou af, ken ek hulle, ek sien hulle. En ek is die ou wat, as het nou tyd is vir een nieuwe selfooncontract, dan time jy om so 6 maande voor die 24 maande voorbij is, en dan moet jy begin navorsing doen oor jou nieuwe selfoon. Dan moet jy begin oordink, en jy doen navorsing, en jy trek hierdie, en jy compare hierdie en met die, en jy kyk wat is die planne, en jy sien wat is die beste waarde vir geld, maar gaan hierdie ene genoeg RAM hee, en die genoeg ROM hee, en kan hierdie een USB vat, en kan die, is het Apple, of is het Samsung, of is Android nou die ding, of moet ons bly by iOS, en jy oordink die ding so erg, dat jy om half doodink. En op jou een vat jy net die special wat kom daar op die blaaikie na die 24 maande. Partykeer oordink ons die probleem en dan maak ons in die oomblik een besluit wanneer het op besluit tyd neerkom. Die derde ding is ons emoties. En ons het al baie gepraat oor emoties. Ons laat ons emoties, ons logika of ons verstand of ons oortuigings in ons besluitneming oorheers. Wie van julle het al een emotionele besluit geneem? Ja, ek het al. In een oomblik van emosie, hoë emosie, neem jy besluit, en die besluite is 9 uit die 10 keer, wil ek amper sê, nie die regte besluit nie. Een paar punte wat ek hier neergeskryf het is, moenie praat oor verskille met jou vrou, as sy vir jou kwaad is nie. Of as jy vir haar kwaad is nie. Moenie jou kinders disciplineer in een oomblik van woede nie. Wie van julle weet dit? Moenie jou huis verkoop een week nadat jou vrou oorlede is nie. Hy is op een emotionele, onstabiele plek waar jy nie nou een rationele besluit moet neem nie. Moenie toelaat dat jou opponent op die veld onder jou vel kom of in jou kop kom nie. Want dan gaan jy dom besluite neem en dan gaan jy een rooi kaart kry. Dis in emotionele toestande wat ons besluite neem wat ons later in die voet skiet. As jou kind jou ontstel, sê jou logika vir jou, wees geduldig, maar jou emosie sê, nou moet jy hard praat, nou moet jy skree. As daar onverwachte versoeking kom, sê logika vir jou, sjoe, dit is nie een wijse besluit nou nie, maar jou emosie sê vir jou, man, jy verdien het, jy werk so hard daarvoor, dit is bykie jou beurt. So dikwels is het, in een emotionele oomblik, een besluit wat ons maak, wat ons self seer maak, en die mense naast aan ons seer maak. Dis wanneer ons vinnig praat, en dan iets sê waar ons spyt is, en het nie kan terugneem nie. Nog een wenk is, moenie permanente besluite neem, op grond van tydelike emosies nie. Ek sê weer, moenie langtermyn permanente besluite neem, op grond van tydelike emosies, wat oor een uur of twee of oor een dag later anders gaan voel nie. Nou kom ek by die life hack. Nou hier is die eerste, een life hack is eintlik maar net een wenk, een lewenswenk. En dis die eerste Christen life hack wat ek nou op afkom, en dis nou nie uit YouTube uit nie, dis uit die woord van God uit. En ek het gehoor uit die boodskap wat ek geluister het van Craig Rochelle, en dit het my nogal laat dink. Het by my vastgesit en ek het gedink, is ietsie wat ek wil toepas, en wat ek graag vir julle ook wil deel, met julle wil deel vir oggend. Hier kom het. Besluit vooraf, wat jy later gaan besluit. Maak het vir jou sin. Besluit nou al, wat jy later gaan moet besluit. Nou, hoe bring ons dit nou in lyn met die woord van die Here vir oggend? En ons praat nou, wat sê die Here, wat sê die woord van God rondom keuses?
Boonbehalwe Jakobus' versie wat gesê het, as jy wysheid nodig het vir besluite, vra van God, dis deel daarvan. Hier kom die volgende. As volgelinge en disciples van Jesus, vra ons vir die Heilige Gees om ons te help. Ons vra vir God om ons te help, om vooraf te besluit. Met Godse hulp kan ons vooraf bepaal hoe ons in die situasie kan optree, wat ons in die situasie gaan, moet en kan besluit. In Engels het Craig O'Shea gesê, determine your course of action before the moment of decision. Nou lyk dit. Beteken, wanneer ek geconfronteer word met die situasie, dan kan ek vooraf besluit, as ek in die situasie kom, is dit hoe ek gaan reageer. As ek in die versoeking kom, en op die ingeving van die oomblik ietsie wil koop, hy is dalk 'n impulskoper, is nou 'n mooi Afrikaanse woord, wat is een goeie ding om te doen? Besluit nou, besluit vandag, as ek haar laptop sien wat ek so graag wil hee, maar hy kost eintlik net so bykie meer as wat ek regtig kan bekostig. Knyp jou oor toe en gee maar die kredietkaart, dadelijk daar by iStore, of sê jy, ek besluit vooraf, wanneer ek by so besluit kom, dan gee ek myself uit beginsel uit, 3 dae, noem het nou maar 'n afkoelperiode. Besluit vooraf hoe jy gaan optree wanneer jy in die situasie kom. Net so dat jou brein en jou beursie en jou vrou en allemaal net kan inhaal waar jou hartknop nou al is. Dis wat ek bedoel, dis hoe het lyk om vooraf te besluit wat jy kan doen wanneer jy moet besluit. Dis om vooraf te besluit dat wanneer ek in 'n situasie kom waar ek dink ek dalk nie aan die einde van die maand my mense se salarisse kan betaal nie, dat ek nou al reeds vir myself kan sê, waar is my fondasie? Waar is my voorsiener? Wie is my voorsiener? So dat ek, wanneer ek daar kom, dalk 'n dag voor die tyd, dat ek nie angstig raak nie, maar dat ek kan weet, wie is my voorsiener? En hulle kan bemoedig. En die Here kom deur. Ek kan vir julle story op story op story vertel, waar mense tot op die laaste nog gewag het, en dan kom haar geld in, en dan kan hy sy mense betaal. Maar vooraf, waar haar besluit, hierso is waar ek my standvastigheid vind, hierdie is my fundament, dis op grond van hierdie wete, dat God my nie, sal nie steek laat nie, daai selfde God waarvan daarna gepraat het, you never failed me yet, daai wete, dis op daai God wat ek kan vertrou, in die oomblik, wanneer die angstigheid my wil beetpak, en ek 'n besluit moet maak, of ek nou iets dom gaan doen of nie. So waar kom hierdie idee vandaan? Dit kom in die Bybel uit ook. Genesis 22 is daar 'n voorbeeld, daar is 'n klomp voorbeeld, ek gaan deur 'n paar van hulle gaan. Genesis 22 sê God vir Abraham, vat jou seun, ons is nou deur, ons het paastyd gehad, julle het die story gehoor, dit is deel van die story gewees, wat jy ingewys het na maar Jesus se kruisiging toe was Abraham wat vir Isaac moes gevat het en gaan offer het op die berg. Wat dink julle het deur Abraham se kop gegaan? Hy het nie gesmile daaroor nie, maar ek dink daar was 'n vaste wete, dat hy geweet het, hierdie is die God wat ek kan bid, hierdie is die God wat ek ken, hierdie is die God met wie ek 'n pad stap, my hele lewe lang, hierdie is die God wat aan my 'n belofte gemaak het, om vir my 'n seun te gee, en hierdie seun staan hier langs my, en is hierdie seun wat ek nou mee stap teen hierdie berg op, en ek moet hom gaan offer. Maar weet julle, ek besluit nou, dat ek nie 'n slegte besluit gaan neem, deur ongehoorsaam te wees, en vir Isaac te gaan wegsteek ergens waar ek hoop die Here sien hom nie, en hom nie te offer nie, en 'n plan te maak nie, ek gaan die regte besluit nou al maak, om gehoorsaam te wees, wanneer God sê, hy wil hê ek moet vir Isaac offer. Hoekom? Want ek weet, God het nie net vir my 'n kind beloof nie, hy het 'n nasie beloof wat uit my en uit Isaac sal kom. En op grond daarvan vertrou ek dat God 'n plan sal maak. Dis wat deur sy gedagtes gegaan het, as ek my nou in sy skoene sou moes plaas. Rut sê vir Naomi, dit maak nie saak wat gebeur vorentoe nie. Maak nie saak waar u heen gaan nie, daar sal ek ook heen gaan. Ek sal gaan waar u gaan. Vooraf besluit. Mooi story wat ek op afgekom het, wat julle goed ken is van Josef. Ek gaan nie vir julle die hele story lees nie, ek gaan in kort net vir julle vertel, Genesis 39 kan jy daarvan gaan lees. Het gaan oor Josef wat deur 'n harde pad gekom het, en hy word aangestel in Potifar se huis. Nou, Potifar is 'n redelike big deal ou daar in Egipte op hierdie stadium, baie hoog aangestel, net so diskant Farao.
Hij werkt in Potifar se huis en hij wordt aangestel oor Potifar se huis. Potifar se vrouw is een cougar. Weet julle wat is een cougar? Net partij van julle weet wat is een cougar. Sy sien hierdie jong Josef en hy het net soeke, weet jy wat het hy aangehaad nie, maar in die tijd lyk het my of hulle maar min aangehaad het, vooral in die somer in Egypte kan ek my nou dink, het ook nog net so een skirkie aangehaad, so wit skirkie. En sy sien vir Josef en sy hou van wat sy sien, lyk my Potifar het ook al een pensie gehad, en hy is ook al een bykie oud, ek weet ook nie. So nou kyk sy vir Josef uit, en sy begin flirt, en sy sê vir hom, Josef, kom ons maak een plan. En Josef sê vir haar, nee, ek dien die Here, ek is aangestel, ek het respect vir jou man, ek het respect vir jou, en ek het respect vir God, bo dit alles nog. So ek stel nie belang nie. En daar staan in die woord, sy het aangehou, en aangehou, en aangehou, en aangehou. And it came to pass, as she spoke to Joseph day by day, that she did not listen. En ek dink, as ek nou in Joseph's skoene was, en het kom elke dag, en elke dag, en elke dag, dan het ek vooraf besluit, as sy weer vir my dit vra, en ek weet praat help nie, wat moet jy doen? Dan gaan ek hardloop. En toe sy weer vir Joseph vra, toe hardloop hy. En toe gryp sy sy mantel, en toe skeer sy mantel, en toe is daar nou groot probleme. Maar hy het voor die tyd besluit, op grond van sy oortuiging, uit gehoorzaamheid, uit eer vir God uit, het hy vooraf besluit, as hy weer een paas maak, weet ek praat help nie, dan gaan ek hardloop. En hy besluit om te hardloop. En dis die beste ding wat jy kan doen. Jong mans, hardloop, sal sulke goed met jou gebeur. Die beste voorbeeld van my, is die story van Daniel. Nou Daniel was een solid oukie gewees. Ek weet jy, hoor van baie ouens in die Bybel, wie hou van Salomo? Salomo was een wijse ou, maar Salomo het goed begin, maar hy het vrotterig geëindig. As ouens wat vrot begin het en goed geëindig het. Maar Daniel is my ou wat goed begin het en hy het goed geëindig. Hy het reg, uit deur en tyd, het hy goeie besluite geneem. En ek wil vir julle een voorbeeld lees van een besluit wat hy geneem het. Hy en sy vriende word weggevoer na vreemde land toe. Hulle is ballinge, na vreemde land toe, en hulle kies een paar van die oukies wat mooi gezond is, wat lekker slim is, goeie rapporte huis toe bring, sê julle oukies gaan vir ons in die koningse dienswerk, en hulle gaan hulle so bykie kos gee, en hulle gaan hulle oplei, en hulle gaan hulle so bykie breinspoel in die manier van doen, by die nieuwe koninkryk, met verkeerde gode, en allerhande snaakse kosse, en dinge wat hulle eet, en Daniel, hulle sien dit, en Daniel, doen die volgende, kom ons lees het uit Daniel 1 vers 8, daar staan in soveel woorde, but Daniel made up his mind, that he would not defile or taint or dishonor himself with the king's finest food or with the wine which the king drank. And so he asked the commander of the officials that he might be excused so that he would not defile himself. Daniel sien hierdie dinge gebeur en vooraf sien hy een of ander tyd gaan ek aan die koningse tafel sit en ek gaan van dieselfde kos en van dieselfde wyn moet drink wat die koning drink. En as ek dan een besluit moet maak, en die koning is al voor my, en hierdie ander bevelvoerder is hier voor my, en as groep druk, dan gaan ek dalk die verkeerde besluit maak, want as allerhande faktore, so wat doen hy? Hy besluit vooraf, he made up his mind beforehand, for what he was going to decide in the moment. Daniel besluit vooraf, dat hy nie die Here gaan disonder nie, dat hy gehoorsaam gaan bly aan dit wat die Here van hom verwag. Almal van hierdie voorbeelde hierbo, dui daarop dat hulle 'n oortuiging in hulle hart gehad het, dat hulle 'n verhouding gehad het met God, net soos ons, dat hulle iets gehad het waaraan hulle geglo het, aan wie hulle vasgehou het, en dit het hulle gehelp om vooraf, op grond daarvan, 'n besluit te neem, sodat hulle nie na die tyd, in die ingeving van die oomblik, as daar 'n klomp ander faktore is, wat inspeel, verkeerde besluit te maak nie. So vanoggend wil ek vir jou vra, waaraan heg jy waarde? Wie lewe in jou hart? Wat se oortuigings plaas Jesus
en die Heilige Gees in jou hart? Wat leer die Heere op jou hart as sy kind en as sy disciple? En hoe bring ek eer aan God in die besluite wat ek neem? Is daar liefde? Is het integriteit? Is het getrouheid? Is het reinheid? Is het gehoorzaamheid? Ek weet ons kinders maak moeilike besluite in die skole en is ons verantwoordelikheid om hulle baie mooi te begelei. Want hulle word gechallenged. Hulle neem besluite. En daarmee sê ek, ons groot mense maak nie ook moeilike besluite nie. Maar hulle maak moeilike besluite onder baie moeilike omstandighede. En as ons nie vir hulle leer om vooraf te besluit, wat jy in die oomblik moet besluit nie, dan sal kans dat hulle gaan struikel. Liefde, integriteit, getrouheid, reinheid, gehoorzaamheid, is maar paar van hulle. Als een mooi versie wat sê dat ons alles kan oorgee aan God, ook ons besluite. Ek lees hom nou vir julle. Wanneer jy geconfronteerd word met een sekere situasie, besluit jy op die ingeving van die oomblik, of weet jy voor die tyd al, hoe jy gaan reageer? Ek denk ons is naïef voor die impak wat ons besluite op onszelf en op ons kinders en op die mense rondom ons het. Besluite bepaal richting en richting bepaal die toekoms. Ek het hier geskryf, jy is die resultaat van een constante reeks wijse of onwijse besluite wat jy in jou leven al gemaakt het. Ons het nou die dag daarover gepraat. Sukses word bepaal wanneer jy constant goeie, regte, God-inspired, God-geleide, God-geïnspireerde besluite neem. Dis die sleutel tot sukses. Besluite bepaal richting, die richting bepaal die toekoms. So vanoggend wil ek vir jou sê, as jou lewe, as jy moet terugstaan vir 'n oomblik, en jy moet kyk in watse richting is jou lewe besig om in te gaan, as gevolg van besluite wat jy neem, wil ek jy moet mooi dink, is daai richting, is jy tevrede met die richting wat jou lewe nou ingaan, as gevolg van jou besluite? En as jy nie is nie, wil ek vanoggend vir jou uitdaag en sê, maar dan moet jy begin ander besluite maak. Iemand het een keer gesê, as jy aanhou om dieselfde dinge te doen en jy verwag 'n ander uitkoms, dan is jy dwaas. As jy dink, ek gaan aangaan met hierdie besluite en hierdie manier van besluitneming en dit gaan vanself draai, dan maak jy 'n fout, dan is jy dwaas. Ek wil uitnooi om mooi te dink en mooi stok te vat van waar my richting besig is om in te gaan. Is dit die regte richting? Is dit die richting wat God wil hê jou lewe moet ingaan? Is jy tevrede daarmee? As jy nie is nie, maak 'n besluit om te draai. Besluit vooraf om iets anders te doen. Ek dink almal van ons het werk om te doen in hierdie area. Almal van ons, ek ingesluit, almal van ons wat hier is nie altyd so konsekwent soos ons moet wees nie. Friedel, kan ek jou ontbloot? Het gaan nie erg wees nie. Friedel, is ons in 'n gesprek en Friedel sê, ja, sy bors is nog nie lekker nie, maar Friedel is 'n ou wat baie draf. Julle weet het, Kobus, jy draf ook baie lekker. Maar wat, wanneer word jy fiks? Wanneer jy konsekwent oefen. Wanneer jy elke dag oefen. Ek het probeer fiks word, 2 keer 'n week. Dit werk nie. As jy 2 keer 'n week draf, wil ek vir jou nou sê, leer uit my fout uit, jy word nie fiks nie. Jy frustreer jouself. Maar as jy 5 of 6 dae draf, dan gebeur al iets. Dan is jy konsekwent. Maar as jy inconsequently draf, wat ek wil gesê het, Vriel het gesê, hy stap so uit by die deur, dan kom hy tot by die hek, dan kyk hy en sien hy, het lyk bietjie reënerig, en stap hy terug huis toe. Toe ek sê, Friedel, ek doen dit elke dag. Jy doen dit baie keer. Ek doen dit 5 dae week, jy doen dit 2 dae week. Vandag praat ek nie met jou oor draf nie, ek praat met jou oor jou tyd spandeer met die Here. Hoe konsekwent spandeer jy tyd met die Here? Dis 'n besluit. Hou jy van die richting waar jy ingaan? Of moet jy van richting verander? Ons is onvoorbereid. Ons is onintentioneel. Ons is selfsugtig.
voorbeeld wat iemand een dag genoem het is, als jij voor een foto kijkt en jij is voor een foto, en als 8 mensen, en voor wie kijk jy? Jy kijk hier voor die 7 en jy kijk hoe goed lyk ek, is mijn haar gekam? Lyk ek dan oké? Lyk ek nie bietjie oud nie? Sien ek 'n plooi? Misschien moet ek al die grijze haar een bietjie wegsteek. Jy kijk vir jouself, ons is selfsugtig. Ons is kortsugtig. Ons geef vinnig op, als dinge bietjie moeilik word. Vandaag het ons die geleentheid om het te verander. En ons kan vooraf besluit en sê, ek is gereed. Ek is konsekwent. Ek is toegewyd in my tyd met die Here. Ek is vrygewig as ek mense moet help wat ek nie genoeg het nie. Ek is getrou. Ek is vasberade en ek is 'n voleinder. Vanoggend het ons die geleentheid om dit vooraf te besluit wanneer ons in die situasie kom. As jy uitstap en het lyk so 'n bietjie duinserig en die wolke is 'n bietjie en maar jy weet jy is gesond, dan weet ek, ek het maandag besluit, ek gaan dinsdag, woensdag en donderdag en vrijdag hardloop. En dan doen jy dit. Maar ek het vooraf besluit. Dit maak het makkeliker as jy vooraf besluit, as jy net op die ingewing van die oomblik daar staan en sê, ach, ek sê lus nie. Dis die krag van vooraf besluit. Laaste ding, ek begin afsluit, as ek vra weer, wanneer maak ons slegte of onwyse besluite? En die antwoord is, wanneer ons kwetsbaar is, wanneer ons swak is, wanneer ons 'n swak oomblik is, wanneer het ons swak? Ons is swak en ons is kwetsbaar wanneer ons moeg is. Dis hoekom ons moet rus, dis hoekom ons tyd mooi moet bestuur, sodat ons nie te moeg word en slegte besluite neem nie. Ons word moeg, ons word oorweldig, ons word kwaad, ons word emosioneel, ons word moedeloos, ons word depressief. En in daai tye is ons kwetsbaar. En ons gaan sukkel om 'n goeie besluit te neem. Maar as ons voor die tyd besluit het, wat ons besluit gaan wees, al is ek kwetsbaar. En daai besluit is in die wil van die Here en ek het by hom ek het dit vir hom gegee en ek het vir hom gesê, Here, wys my. Gee my wysheid. Soos Jakobus gesê het, ek het vir die Here gesê, God, ek vraag vir u, gee my wysheid vir die besluit. En jy maak hom vooraf, dan is dit makkeliker om in daai tye wat ons allemaal beleef, allemaal van ons gaan deur tye wat ons kwetsbaar is. En partykeer is daar besluite om te neem, maar dan weet jy, dan neem ek dit uit 'n plek uit, waar ek weet, God het my gelei. Dit is gebaseer op 'n fondasie, 'n wete, 'n verhouding met hom. Wanneer ons waardes, ons geloofsoortuigings, ons verhouding, op 'n vaste fondasie is en duidelik is, dan is goeie besluite makkeliker om te maak. Want ons weet, hy is hier vasgeanker. Ek hoef nie nou te spartel aan hierdie kant nie. Een stuk baie goeie nuus is gelukkig word ons nie gered op grond van die kwaliteit van besluite wat ons neem nie. Ons word gered op grond van die kwaliteit besluit wat Jesus voor die tyd geneem het. Wat dink julle het deur Jesus se gedagtes gegaan in die tuin van Getsemane? Daar staan, hy het geworstel, soveel so dat hy bloed gesweet het. Dit was 'n intense, emosionele worsteling wat hy deurgegaan het. Hoekom? Want hy het geweet wat vir hom voorlê. Hy was voor 'n besluit, gaan ek deurgaan met hierdie ding? Of gaan ek sê, wow? Maar Jesus worstel, en hy maak 'n besluit voor die tyd, om te sê, ek sal gehoorsaam bly aan my Vader. Nie my wil nie, maar u wil. En hy voer sy besluit, het hy vooraf besluit te deur. En vandag kan ons hier wees, en ons kan in oorwinning lewe, en ons kan vry wees, as gevolg van 'n besluit wat geneem is, wat Jesus geneem het. Spreuke 16 vers 3 sê die volgende, commit your works, ek wil daar insit, your decisions to the Lord. Submit and trust them to Him, and your plans will succeed. And if you respond to His will and His guidance, dan sal die planne vir jou uitwerk. Wanneer ons dit vir Hom gee, when we commit our plans, our decisions,
to him. Met Godse hulp kan ons vooraf besluit wat ons gaan besluit op plekken waar ons al kwetsbaar is en een risico vat en een risico het om slechte besluiten te nemen. Spreuke 3 vers 5 tot 6 sê, trust in and rely confidently on the Lord with all your heart. Do not rely on your own insight or your own understanding. Het helpt ook niet ons maak die besluiten in ons eigen kracht vooruit en ons denken het gaan nou right uitwerk nie. Als kracht en vooraf besluit, maar als kracht en vooraf besluit onder die leiding van die Heilige Geest. Do not rely on your own understanding and in all your ways know and acknowledge and recognize him. Wanneer jy voor een besluit weet staan wat jy weet gaan gebeur of moontlik gaan gebeur, kom lê ons dit nie voor Jesus se voete nie. Sê Heilige Gees, help my. As hier so ding gaan gebeur, help my om te weet en nou een besluit te neem wat ek na die omstandigheid gaan doen. Spreuke 4 vers 5 sê, get wisdom, get understanding. Do not forget my words or turn away from them. Psalm 25 sê, Lord, show me your ways and teach me your paths. Voor die tyd. En dis hoekom ek so hard daarop klem gelê het om te sê, maar is jy getrou in jou tyd met die Here? Dis waar ons die Here se wee leer. Dis in ons verhouding met hom, wat ons sy hart begin verstaan, wat ons hart verander word, waar die Heilige Gees ons transformeer, zodat ons besluite kan neem, wat God wil hê ons moet neem, en wat Jesus wil hê ons moet neem. Show me your ways, Lord, and teach me your paths. Hoekom? Zodat ons soos Abraham, en soos Rut, en soos Josef, en soos Daniel, en soos Jesus, vooraf kan besluit. Misschien moet jy vandaag een bykie tyd afknyp, een bykie tyd uitkoop om te gaan denken aan een paar dinge, dalk te evalueer, is ek op die rechte pad in termen van waar my besluit in my heen lei? Of is daar een pad wat Jesus wil hê ek moet loop wat hierdie kant toe gaan? Is daar dalk sekere keuses wat ek vandag moet neem? Thema vanochtend is besluit vandag. Is daar dalk keuses wat jy vandag moet maak? En besluit wat jy vandag moet maak? Wat in die toekomst oor jou pad gaan kom? Waarvoor die Heer jou vandag al wil voorberei? Laaste gedachte, ek sluit af in opsomming. As ons een leven wil rij wat God behaag, wat getuig van een verhouding met hom, een nabij verhouding met Jesus, een leven onder leiding van die Heilige Gees, dan wil ek sê, bepaal jou optrede en jou besluit so ver as moontlik, voor die oomblik van besluit, zodat ons nie onkant gevang word en onder druk, onwijse besluit te neem nie, en sodoende met God in die rechte richting beweeg nie. Al was het op stadium iemand wat in die kantoor gesê het, wanneer hulle tot ziens sê en sê, oké, baie, neem goeie besluite hoor. En toe ek daar oor dink weet, toe dacht ek, dit is eigenlijk nie een grap nie. Ek wil dit begin sê. As ek jou groet, wil ek vir jou sê, neem goeie besluite. Neem goeie besluite. Neem goeie keuses. Maak goeie keuses. Nie môre nie. Vandag. Kom, ons sluit die oë. Here, ons weet dat ons leven vol keuses is, Here, en ach, Here, dat jy ook in die woord sê, ek leef voor jou die keuse leven of dood. Kies leven. Here, jy weet ons leven in een gebroken wereld, Here, waar ons gebombardeer word met keuses, Here, waar ons moeg word vir keuses en die hoeveelheid keuses wat ons moet neem, baie keer vir ons oorweldigend voel, Here, en ons kom op plekke wat ons sommer net besluit, nemings moeg raak en hier op die ingeving van die oomblik besluit te neem wat nie die rechte besluite is nie, wat nie in lijn is met die wil vir ons nie, wat nie die guns en die seën op het nie. Heere, maar dankie dat ons kan leer by Daniel, dat ons kan leer by manne en vrouwe uit die woord, Heere, wat by die gaan sit het voor die tyd en gesê het, Heere, hoe moet ek hierdie ding hanteer? Heere, ons weet het, wanneer ons vir u vra vir wysheid, in termen van ons besluite, in termen van ons keuses, Heere, dan is u nie een God wat ons ignoreer of wat stil bly nie. Jy is een God wat vir ons antwoord, en so ons wil sê, hier is die richting, hier is die antwoord, hier is die pad, hier is die besluit wat jy moet neem, hier is die richting
wat ik wil hê. Jij moet ingaan, ingehaak bij mij. Heere, mag jy elkeen van ons lei in hierdie week, elke dag, elke oomblik, van besluit 1 van 35.000 elke ochtend, Heere, om het voor je voeten te leen, en vir jy te vraag, Heere, hoe, en wat, en waar, en wanneer. Heere, want is jy wat die plannen, en ons plannen in die hand hou, en ons wil onszelf net weer terugsit in jy hand, en sê, Heere, rig jy my besluiten. Help mij om voor die tijd te kan besluiten zoals in mij lei, zodat ik niet in die struik van die vijand beland en verkeerde besluiten neem wat voor mij zeer maakt. Ons loof en ons prijs in naam, jy is een getrouwe God. Dank je Jezus voor je gehoorzaamheid, dank je voor je besluit, dank je dat die hand opgesteek het en gesê het, ek sal sterf in hulle plek. Dank je Heilige Geest voor elke oomblik nabij wees, voor elke oomblik daar wees. Dank je Hemelse Vader voor je consequentheid, voor je goedheid, voor je liefde, voor je hart. Ons loof je naam.